Daar sê, nou begin ons op hierdie een, nou kan ek hom bære en Kylie, is jy reg? Daar sê, weer eens baie welkom aan elkeen vir die wat nou by die huis gaan sit en die DVD-opname kyk, mag julle so geseënd wees soos wat ons geseënd is vanoggend in hierdie gebou. Kan ons vir die mense wat daar by die huis sit 'n lekker hande klap gee, laat hulle hoor. Soos julle wat by die huis sit wat na hierdie opname kyk, kan julle sien dat hier redelik baie mense is. Wat 'n awesome gesig. Wel, vanoggend wil ek gesels en verskoon my dat ek nie gaan rondbeweeg nie, want ek het opdrag gekry dat ek moet stil staan. Die eerste ding toe ons sê telefoon, toe word ek gesê, Dadda bly stil staan. Dadda beweeg nie rond nie. So Dadda gaan stil staan vandag. Dis baie moeilik, but we're gonna try. Vanoggend wil ek gesels oor 'n woord wat die Here op my hart gelê het in die omstandighede waar ons vandag is. Wat is waarheid? Wat is waarheid? En dan begin ek so deur te vra, wat is die vraag? Of die vraag wat ek aan julle wil stel is, hoeveel van ons hou daarvan om te weet wat die waarheid is? As ek die hande so kyk, is dit elkeen van ons wat vanoggend hier is en presies dieselfde van julle wat by die huis is. Ons mag daarvan hou as die waarheid ons pas. Amen. Dis hoekom ons van die waarheid hou. Die waarheid, as die waarheid ons pas, hou ons daarvan. Maar as die waarheid ons nie pas nie, sap kom so 'n bietjie hoe hy's by my neus, okay? Alright, sorry. As die waarheid my nie pas nie, hou ek nie van die waarheid nie. Nou wil ek graag op 'n baie sensitiewe noot of 'n baie sensitiewe plek die vraag aan die dames vra. En aan elke dame hier. Hoekom vra julle ons as mans? Hoe lyk ek in hierdie pakkie? Pas hierdie outfit my? Maak nie saak of dit 'n rok is of wat se pakkie jy ook al aantrek nie. Hoekom vra julle ons altyd daardie vraag? En dan, manne, wat se antwoord gee jy jou vrou of jou kerel? Ek het al geleer deur te sê, babes, yes of nee. Want hoe kan ek hier staan en sê, Jimmy, ons moet die waarheid praat? Dit help nie. Een ding wat ek wel geleer het van my vrou is, as sy my vra, moet sy haar hare sny, het ek in die 25 jaar wat ons getroud is, besef dat ek het nooit vir haar antwoord gee nie. Stil bly is ook 'n antwoord soos ek al geleer het. En ek bly 100% stil daarmee. Thank you Hans dat jy vir my gesê het amen. Ek het nog nooit vir Yvonne gesê ja of nee nie. Want hoekom doen ek dit? Want as ek gesê het ja en sy het haar hare gesny, 2 weke later het sy gesê, maar jy het gesê ek moet my hare sny. Amen. So manne, ja, hy sny weerskante toe. Partykeer kan ons nie wen nie, so dames, en ek wou eintlik by julle ook gehoor het. Wat wou julle eintlik gehoor het as julle ons vra? Lyk ek mooi in hierdie pakkie? Wil julle die waarheid weet? Of moet ons eerder stil bly? Wanneer ons die waarheid hoor van God, is dit nie altyd wat ek en jy wil hoor nie. Amen. As ons gaan kyk na God se woord, is dit nie altyd wat ek en jy wil hoor nie. Toe Jesus aarde toe kom, het hy aarde toe gekom as die waarheid. Maar hy het ook gekom met genade en die waarheid. Amen. Want sonder God se genade sou ek en jy nie vanoggend hier gewees het nie. Sonder God se genade sou ons ook nie na die video-opname kon kyk nie. Wanneer ons die woord waarheid in Johannes opsoek, sien ons dat hy dit oor die 90 keer gebruik net in die boek Johannes. In Johannes 1 en 3 word daar gesê dat die wie in die waarheid leef, kom na Jesus toe. Die wie in hulle self of op hulle voorwaardes wil leef, wil nie by Jesus uitkom nie. Hulle verkies eerder hulle eie illusies bo die waarheid. Ek wil graag 'n skrifgedeelte vir ons lees uit die 1983
in Johannes 8 vers 31 tot 32. God is nie hulle Vader nie. Toe sê Jesus vir die Jode wat in hom glo, as julle aan my woorde getrou bly, is julle waarlik my disippels, en julle sal die waarheid ken, en die waarheid sal julle vrymaak. Amen. Die waarheid, Jesus ken, sal die waarheid julle vrymaak. Tweede gedeelte, Johannes 8 vers 36, ook uit die 83 vertaling. Eers as die Seun julle vrymaak, sal julle werklik vry wees. Amen. Eers as Jesus vir my en jou vrymaak, sal ons werklik vry wees. Die waarheid het 'n vrymakingskwaliteit. Die enigste manier wat ek en jy die waarheid kan ken, is as ek en jy Jesus ken. Amen. Is dit slegs ek en jy wat Jesus ken? Ek wil 'n vraag aan julle vra en dan ook aan myself. Hoekom is dit dat ons as mens so maklik 'n leuen glo? Hoekom is dit so maklik dat ek en jy as mens 'n leuen glo? Daar's soveel voorbeelde waarna ons kan kyk vandag. Soveel voorbeelde. As ons net gaan kyk na die nuus, as ons gaan kyk na die TV, as ons gaan kyk na Amerika se verkiesing, hoe weet ons wat is die waarheid? Ek wil graag 'n skrifgedeelte aan julle voorhou. En asseblief luister baie mooi. Ek gaan dit vir julle voorhou en dit is 'n baie gewigtige skrifgedeelte. En hoor mooi wat ek sê. Ek sê nie dat dit jy is nie. Ek sê wat God se woord sê. Ek wil graag vir julle gedeelte lees weer eens. Johannes 8 vers 44 tot 45 toe in die nuwe of uit die 83 vertaling. Julle is kinders van die duiwel. Hy is julle vader. En julle wil doen wat julle vader wil hê julle moet doen. Hy was van die begin af 'n moordenaar en hy staan nie aan die kant van die waarheid nie, omdat daar geen waarheid in hom is nie. Wanneer hy leentaal praat, is dit volgens sy aard, want hy is 'n leienaar en die vader van die leuen. En omdat ek 'n hoofletter E, omdat ek die waarheid praat, glo julle my nie en in my nie. Amen. Wat probeer hy vir ons sê, Brett? Ekskuus, en dis weer ek in hierdie mic met my telefoon of my oorlosie. Ag, my bril. Die duiwel wil hê, soos wat ons nou sê, wil hy my op 'n punt vat waartoe hy ons wil vat. As ek en jy leuns praat of leuns vertel, sê God se woord vir ons dat ons nie deel is van hom nie. Ons glo in die duiwel. Ons praat van dit is wie die duiwel is. God se woord sê vir ons dat ons die waarheid moet praat en in die waarheid moet glo. En soos wat ek gesê het, wie is die waarheid? Slegs Jesus Christus is die waarheid. Hoekom glo mense nie in Jesus vandag nie? Is dit omdat Jesus 'n leienaar is? Is Jesus miskien 'n legende? Nee, Jesus is die waarheid. Om Jesus te verwerp is dieselfde as om realiteit te verwerp. Die waarheid het vlees geword. Die waarheid is gebore in 'n stal in Bethlehem. Die waarheid het groot geword en elke woord wat God aan ons geopenbaar het. Jesus het vir ons gesê in Johannes 14 vers 6, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader toe behalwe deur my nie. Amen. Niemand. Ek en jy gaan nie by God uitkom as dit nie vir Jesus is nie. Jesus se disippels wat 'n pad saam met hom gestap het vir 3 jaar,
het na hom geluister en het verstaan wie hy was en is, en hulle het hom gevolg. Het hulle alles verstaan wat Jesus in daai 3 jaar vir hulle probeer leer het? Definitief nie. Ek dink nie 3 jaar kan ek of jy verstaan om 'n pad saam met Jesus te stap. En jy sien al hierdie dinge wat om jou gebeur. Hoe ons as mens, hoe verstaan ons dit? Het hulle van alles gehou wat Jesus gesê het? Ek persoonlik dink nie so nie. Want Jesus het hulle op 'n daaglikse basis gechallenge. Amen. Net soos wat ek en jy op 'n daaglikse basis gechallenge word. Maar hulle het nog steeds hulle lewens aan hom oorgegee. Wanneer ek en jy ons lewens aan Jesus oorgee, commit ek en jy ons lewens tot liefde, die waarheid en die realiteit daarvan. Kan ek dit weer sê? Wanneer ek en jy ons lewens vir Christus gee, wanneer ons tot bekering toe kom, gee ons lewe oor, eerstens, liefde, die waarheid en die realiteit daarvan. En weer eens, soos wat ek vroeër gesê het, waar ek die bedankings gedoen het rondom oom Joos hulle tannie Driek se begrafnis gister, waar hulle gesê het, hulle het in hulle lewe nog nooit die liefde van hierdie gemeente so sterk ervaar nie. Kan ek dit weer eens in hierdie skrifgedeelte vir julle sê? Dit kom slegs deur wanneer ons 'n pad saam met Jesus stap. Amen. Jesus het aan sy disippels gesê dat hy weggaan en dat hy sy trooster sal stuur na hulle. Hierdie trooster is, soos ek en jy weet, die Heilige Gees wat elke dag saam met ons woning maak. As ek en jy die Heilige Gees in ons het, sal ek en jy getuig oor Jesus en hoe groot Jesus vir ons is. Ek en jy sal ook altyd die waarheid wil praat. En dan kom ek terug by die vraag aan die begin. As Yvonne vir my vra, en dit was gister 'n voorbeeld gewees. Toe sy my vra, moet ek hierdie rok aantrek of moet ek hierdie rok aantrek? Toe sê ek vir haar, nie daai een nie, daai een. Want weet julle wat? Ek wil in die waarheid leef. Ek wil 'n pad stap saam met Jesus. As ek dit nie eers met my vrou kan doen nie. En mans, dames, as jy nie 'n man of 'n vrou het nie, jou kinders, as ons nie eers die waarheid, if we can't talk truth to our children, hoe gaan ek en jy in die waarheid leef saam met Jesus? Amen. Die wêreld sal my en jou haat. Hulle het dan Jesus aan 'n kruis vasgenaal, omdat hy die waarheid gepraat het. En nie net omdat hy die waarheid gepraat het nie, omdat hy die waarheid was en is. Kan ek vanoggend vir julle sê, dat die wêreld nie wil weet wat die waarheid is nie. Die wêreld word gelei deur 'n leienaar. Hy sê vir my en jou net wat ons wil hoor, om ons ore te sis. Of om Henny, soos wat ek geleer het as 'n Engelsman, die woorde wat ons gebruik, is om ons ore te streel. Satan sê vir my en jou, dat ons nie onsself kan help, as ons verkeerd gedoen het nie. Hy lieg. Jesus het aan 'n kruis gesterf, vir my en vir jou. Jesus is die waarheid en die weg. Baie mense wil in vandag se tyd nie weet wat die waarheid is nie. Hulle wil nie Jesus ervaar nie. Kan ek vandag vra, dat ek en jy anders te sal optree? Dat ek en jy Jesus se waarheid in vandag se tyd vir vandag se mense sal wees. Laat ons mekaar in die oë sal kan kyk. Laat ons hande sal opsteek
en sê, ek wil graag Jesus volg met my hele hart. Nie net 'n bietjie nie. Nie net as dit sleg gaan en dan is ek vinnig daar om by Jesus uit te kom en sê, Here asseblief help my, en dan wanneer dit weer goed gaan, dan vergeet ek. En dan skuif ek weer die Here in die agtergrond nie. Kom ek en jy kom en ons roep uit na Jesus en sê, Here help my. Wys my waar ek moet verander. Wys my wat ek moet glo. Wys my wat is die waarheid. Here help my en neem die leuns wat oor my gespreek is, weg. Baie moeilike een. Here, neem die leuns wat oor my gespreek is, weg. Gister het Tanya hier voorkom staan en sy het 'n gedig voorgelees wat sy geskryf het vir Tannie Driex. Hierdie boodskap is Dinsdag voorberei. Ek het nie geweet van die gedig nie. Ek het nie eers geweet wie die bedankings of wie die huldeblyk gaan doen nie. Maar gister toe Tanya hier voor staan en die huldeblyk bring aan Tannie Driex, het sy gesê dat Tannie Driex gevoel het, laat haar ma haar, julle moet asseblief help wat hier was, dat haar ma haar die name gegee het, aardse, plain en simpel name, wat baie van ons het, as familiename, en ons het gevoel, hoekom het ons ouers ons hierdie name gegee? En Tannie Driex, een van haar name was Frederika gewees. En dit het haar verskriklik gepla. Omdat sy gevoel het, dat dit nie 'n grand naam was nie. En Tannie Driex het haarself gesê, dat dit nie Frederika is nie, maar dat dit Frederika is. Een leuen wat oor haar lewe gespreek is. Toe sy nog 'n kleintjie was, het sy dit geglo. Tussen ons as familie, as ek wat voor julle staan, het ek 2 name. Ek het nog nooit my eerste naam gebruik nie, want daar is 'n rede rondom dit. My eerste naam is Kenneth. Maar Brett het vir my soveel mooier geklink. My paale was nie familie vas gewees nie, die naam Kenneth was vir my gegee, omdat dit my peetpa se naam was, wat ek na die tyd uitgevind het. Maar ek het geglo in die era waar ek groot geword het daai naam 'n ander betekenis gehad. En tot my handtekening, jy kan vir Wayne vra, tot my handtekening het ek die K uitgehaal en net geteken B England. Julle sien, dit is so maklik om 'n leuen te vat van 'n stadium af. En daai leuen wat oor jou lewe toegespreek is. Maar vandag wil ek julle sê, en by julle kom pleit, dat wanneer julle stil raak, dat julle by God sal uitkom, en by die Here sal uitkom, en by die Here vra, want jy alleen weet, wat se leuen oor jou gespreek is, wat se leuen jy glo, en laat Jesus jou sal kom vrymaak vandag. Amen. Miskien gaan dit oor 'n klein dingetjie, net oor 'n naam. As ek dit geweet het van Tannie Driex af, sou ek vir haar gesê, Tannie, you know what? 'n naam is eintlik niks nie. 'n titel is eintlik niks nie. Ek wil graag afsluit met die volgende. Moenie laat trots of vrees en jou eie krag jou weerhou om Jesus te ken as die waarheid nie. Weet julle wat? Trots is 'n baie moeilike ding. Trots weerhou my en jou van 'n blessing af van die Here. Trots weerhou my en jou
van die waarheid af. Vandag is die dag. Die tyd is nou. Moenie vandag by daai deure uitstap en sê, ek het nie tyd gehad nie. Ek het nie kans gehad om reg te kom, om by die waarheid uit te kom, by Jesus Christus uit te kom nie. Ek glo dat ek kosbaar is. Hierdie woorde wil ek hê dat jy mooi moet hoor. En elkeen van julle, kan ek dit vra dat julle dit agter my sal aansê? Is ons game? Of wil julle eers hoor wat ek sê? Is julle bereid om die waarheid te glo, dat ek die waarheid gaan praat, voordat ek dit gesê het? Amen? Ek wil graag hê, dat julle hierdie volgende woorde agter my gaan aansê. Ek glo, dat ek kosbaar is vir God. En dat ek bereid is om ook in waarheid te leef. Amen, amen en amen. Kan ek dit sê? Ek het dit gevra dat julle dit agter my aansê. Maar elke een van julle het nou waarheid oor julle elke een se lewe gespreek. Want elke een van julle wat hier sit, is kosbaar vir God. Moet dit nooit in jou lewe vergeet nie. Amen. Baie, baie belangrik. Moet nooit dink dat jy niemand of niks is nie. Jesus het die ultimate prys betaal op 'n kruis. Vir hierdie niemand persoon wat voor julle staan. Ek is glad nie beter as enige een van julle nie. En net so het die Here op elkeen van julle se harte neergelê dat julle vir hom kosbaar is. En kan ons van vandag uitgaan? Ons mag miskien 50, 60 mense vandag hier binne wees. Maar as elke een van ons na iemand toe gaan daar buite, is dit 60 mense meer. Dit laat ons met 120. En daai mense gaan weer na die volgendes toe, 240 en ons maak die somme. Jesus het 12 uitgestuur, 12 disippels, om die wêreld te gaan vertel van hom. As ek en jy dit doen, waar gaan ons uitkom? Ek en jy gaan die waarheid versprei. Want slegs Jesus is die waarheid. Ons sal ophou Facebook kyk, ons sal ophou News24, ons sal ophou Marula, ons sal ophou Rapport, ons sal ophou Citizen, en so kan ek aangaan en aangaan. Want ons weet, slegs God gee ons die waarheid. Amen. Kom ons lei die oor. Here, baie dankie vir u woord. Here, my gebed is dat u met elkeen van ons sal wees. Here, laat u met elkeen van ons sal wees soos wat ons gesê het dat elke een van ons vir u kosbaar is. Here, laat ons lewe gespreek het oor onsself. Here, en nie dood nie. Dat die leuen wat ons geglo het en wat oor ons gespreek is, laat dit weggevat word. Weggevat is deur die bloed van Jesus. My gebed vir elke persoon wat na hierdie boodskap luister, daar waar dit uitgaan na Facebook toe en YouTube, waar oral. Here, laat ons die waarheid sal begin glo. Waar u woord sê dat Jesus die weg, die waarheid is en die lewe is. Here, laat ons pad saam met u sal regmaak. Here, ek vra dat u met elkeen van ons sal wees. Dat u hand van beskerming oor elkeen van ons sal hou. Here, vir ons, vir die wat ongesteld is, wat siek is, Here, vra ek genesing, bid ek genesing in Jesus se naam. Here, laat u hand van beskerming oor elke persoon sal hou. Here, laat u ons veilig sal bewaar. Here, laat ons vertroue en alles wat ons het, ons as mens, alles wat ons het, in u sal plaas. Dit is my gebed in die wonderlike naam van Jesus. Amen.